Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na hoop en ek dink jy weet dit nou al en jy saam. Ek kan net sê dag na dag hierdie skrifte, hierdie beloftes, dit tel my op. Dit gee vir my hoop. Ten spyte van wat ek lees in koerante en media en alles wat gebeur en al die ontploffing om ons koppe en alles, net om te hoor, God is in beheer. God sien my, God is lief vir my, God ken my, God weet van my. Dit gee my krag. Want ons word moeg, nê? Maar hoor wat sê vandag se skrif. Jesaja 40:31 sê: "Maar die wat hulle hoop op die Here stel, sal hulle krag terugkry. Hulle vlieg hoog soos arende. Hulle sal hardloop en nie moeg word nie. Hulle sal loop en nooit vermoeid word nie." Baie bekende versie, nê? Die wat op die Here wag, kry nuwe krag. En dis waar hoop lê. Ek en jy elke dag teruggaan na die Here toe. Ja, ons word moeg, ons werk, ons gee energie uit, ons bemoedig ons kinders, ons bemoedig die mense om ons, ons probeer almal optel en optrek, en as jy jou ooit veer, dan sê jy, maar nou is ek moeg, nou is ek gedaan. Hy sê, jy kry nuwe krag, die wat op die Here vertrou. Hulle hardloop, hulle loop, hulle werk, ja, ek weet ons word moeg, maar sodra ons teruggaan na die Here toe, dan versterk ons. Ek hoop elke oggend versterk hierdie woorde jou. Ek hoop om elke dag te begin saam met Jesus in hoop, in die skrifte. Tel jou op, want jy wag op die Here om versterk te word. Mag jy vandag dit beleef. Mag jy vandag voel hoe lig hy jou, hoe versterk hy jou, hoe gee hy aan jou krag terug elke dag as ek en jou op hom wag. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie belofte, dat elke keer as ek op u wag, kry ek nuwe krag. U versterk my. Ek hardloop en ek werk en ons bemoedig en ons stel kinders op en ons is net daar vir almal en ons probeer almal net positief kry. En wanneer ek self moeg word, kan ek net op u wag. Ek weet u is in beheer. Ek weet u het geroep. Ek weet u doen dinge en dan versterk u my. Dankie daarvoor. Versterk ons vandag. Stuur ons uit met hoop vandag, met 'n boodskap vandag van God se liefde. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.